Ons staan hierdie week stil by ons rol in die lewe maar ook nou in hierdie Covid tyd. Dan sê ons soos Jesus is ons ook brood vir die wêreld. Vandag praat ons die laaste een van Jesus se handelinge gegee. Maar daar is ook drie ander. Jesus word gekies, geseën, gebreek en vandag praat ons ook Ons is die nagesate en disippels van Jesus wat ook vir die wêreld gegee word. Maar kom ons onthou, Jesus se lewe en dood is vir ander mense. Van die ewigheid af is God se seun gekies om vir die wêreld te kom sterf en gegee te word. Ons sien dit in die nagmaal as 'n simbool. As ons sy bloed drink en sy liggaam neem, en ons dan daaruit ware lewe vind. Maar ons is ook God se geliefde kinders. En daarom mag ons en moet ons glo dat ook ons nietige lewens wanneer dit geleef word as God se gekose en geseënde kinders gebreek sal word, uitgedeel sal word sodat ander ook daarby kan baat vind en daar lewe deur ons en om ons sal gebeur. Jesus het dit baie vroeg in sy lering gesê in Matteus 5 vers 13 tot 16. Julle is die sout en die lig vir die wêreld. Ons gebrokenheid word van geslag tot geslag Jesus se gebroke liggaam wat uitgedeel word. Dit is die storie van die geheiligdes. Hulle sterf maar hulle lewe motiveer ander om ook gekies, geseën, gebruik en gegee te word. So word ons die liggaam van Christus elke dag onafgebroke tot hy weer eendag kom. Dit is Vader se wil vir my en jou vandag en totdat Jesus weer kom. Aan hom kom al die eer toe, sê Paulus in Efesiërs 3:21. In die kerk Deur al die geslagte heen tot in alle ewigheid. Ons is maar een geslag, maar voor ons het geslagte dit gedoen, na ons gaan geslagte dit ook doen. Ons leef as die kerk van Christus wat die liggaam van Christus aan die wêreld bedien. Daar is dus net een vraag oor vandag se dae. Hoe kan ek uitgegee word, gebruik word deur Jesus Christus sodat my lewe onder om my en na my kan inspireer vir God se wonderlike saak die kerk. Vader, wat kan ek vandag doen om te verseker dat ek u liggaam word wat op my voorouers bou en sodat my nageslag weer ook op my kan bou om u liggaam op aarde te wees. Amen.